Ons sê nie daar is definitief negatiewe aspekte in sosiale media, maar ons fokus op die positief daarvan en die voordele daarvan. Die wetenskaplike sê vir ons ons moet baie water drink, maar ook nie baie nie. Hulle sê vir ons moet 'n appel eet elke liewe dag, maar ook nie elke liewe dag nie. So ons kan nie meer glo elke liewe ding glo wat wetenskaplike sê nie. En ook sosiale media bestaan nog nie so lank nie en ons almal weet dat wetenskaplikes na 'n paar jaar of twee hulle brein gaan verander daaroor. Maar geen ouer wat in vandag se samelewing wil spog met 'n kind wat onderpresteer nie. Maar Daarom kan kinders nie skouperde wees nie, want hulle kan nie voldoen aan hulle ouers se Maar Cora, behoeftes nie. net omdat jou ouers jou leiding gee, beteken dit nie jy is 'n skouperd. Julle een argument is dan juist dat kinders onafhanklik is en self kan kies wat hulle doen, maar hier het ek nou net jou eie bron vir jou genoem dat dit sê kinders is te afhanklik van hulle ouers. Ons beweeg graag aan na die volgende vraag.